Okay, ja, ons het baie op 'n baie positiewe noot afgeskop. Ons het soos altyd maar weer dinge vir onsself moeilik gemaak en ons swak dissipline in ons manier van speel het ons weer op die tweede helfte op die agtervoet geplaas. Maar soos altyd lyk my ons ookies wil net speel as hulle ge-challenge word, maar hulle het goeie karakter gewys om terug te kom. Maar dis die tipe wedstryde wat mense met baie meer selfvertroue wil wen. Ja, ons ookies agter is een van ons sterkpunte. Ek dink die ookies, hulle lewe om die bal agter te kry. Ons oordeel soms is nie altyd na wense nie, maar ons hoop in die volgende wedstryde wat kom kan die ookies beter besluitneming toepas en meer effektief afrond. Ons het vandag weer eens kansen gehad, maar ek hoop in die toekoms dat die ookies ons kansen beter gaan benut. Nee, om eerlijk te wees, ons dissipline was swak. Ek dink as die mense so baie strafskoppe afstaan en selfs ons wedstryddissipline, ons wen nie ons vaste fasette nie, dan raak dit 'n moeilike wedstryd. Ek dink ons kan die momentum bou as ons soos vaste fasette wen nie, en dis iets wat ons aan gaan moet werk die volgende paar weke wat kom. Dis harder wedstryde vir ons vir die volgende spanne wat kom. Voordat weer breke, so ons sal moet ons huiswerk opskerp en meer aandag gee aan ons vaste fasette. Ja, definitief, ek dink voorbereiding is belangrik. Is vir ons net vital dat ons aan die regte areas aandag gee die week. Ek dink dit is 'n liga waar jy geen span kan onderskat nie en ons het al ons lesse hier geleer die jaar. Ek hoop net die ouetjies het vandag geleer uit die eerste 25 minute van die tweede helfte waar ons baie moeilik aan die gang gekom het. En ek hoop ons kan ons manier van speel optel na rusttyd, want dit raak 'n probleem vir ons en ek is positief. Ons het genoeg karakter in die kring om een temperament om dit uit te sorteer. So ek sien uit na volgende week.